Dixie. Guys, come here now. Come here now. Dit is unbelievable. Hoe sien hy sal hy het gister gesien, sy een oog is. Ja. Skus, sy een oog is of uit of baie seer. Maar as hy lyk perdig stil. Daar vaai hy met iemand anders. Daar vaai hy iets anders.